Hela, ek glo dit was 'n lekker week hier in Bergval, julle eerste keer en julle het baie pret gehad saam. Maar daai sin dit is nou tyd om 'n besluit te maak oor wie jy graag wil hê moet langer bly. Ek dink ek wil net vir al twee van julle sê soos ek dink ek kon nie anders gevra het vir twee ongelooflike awesome mense en dit wys hoe julle al twee as mense is dat dit nou net so awesome en so gemaklik was. So ek sê al twee vir julle baie dankie daarvoor. En die meisie wie ek wil hê wat moet langer bly is Elrie. So ek sê vir jou dankie Anel. Plezier. Right. En vir jou drukkie gee. Ja. Baie dankie. Dankie vir alles. Dankie. Gee my so 'n drukkie. Dankie. Dankie. Sterk. Dankie. Bye. Ek gee ook vir jou 'n drukkie. Lief. Nie lekker nie. Ja. Dat is niet lekker gedeeld. Nee. Dat is niet lekker, nee. Maar ja. Het is voorbij. Het is voorbij. Oké, top. Ja. En nou denk je, jy het een beetje van een voorgevoel gehad oor wat hy gaan besluit? Nee, ek het nie. Ek denk, en ek is eintlik blij dat hy op so 'n manier hanteer, want hy het regtig nie soos vir een, maar hy is meer ondergees vir die ander nie. So nee, ek het nie. Nee, ek het geen voorgevoel gehad nie. Jy het my gesê, jy het eintlik met jou kop ingekom hierdie week en nie met jou hart nie. En ek is baie bly ek het, want dit maak net die proses makliker, ja. Start op jou pad vorentoe, ek hoop jy ontmoet iemand waar jy 100% met jou hart kan voel en ook dol veilig voel. Dankie. Hey. Dankie. Dankie aan jou weer, het. Veilig ry. Dankie, geniet dit. Goed gaan, start op met die proses verder. How are you? Fine, and you? Thanks.